Okay, môre weer almal. Ek is baie bly om te sien het nog 'n paar mense ingekom. Welkom. En ek glo ons gaan 'n baie geseënde Sabbat hê. En ek wil asseblief graag vir my man vra om vir ons 'n gebed te kom doen. Ons dankie Hemelse Vader dat ons hier op die 7de dag, die Sabbat, in U teenwoordigheid kan wees. Here, dankie vir die liefde en die trou deur die week, dat U ons gedra het en beskerm en bewaar het. Here, ons dink vanoggend aan diegene wat nie hier kan wees nie, is heel wat van ons mense siek vanoggend, die wat in die hospitaal is. Here, wil U daar die hand van genesing plaas, Here, en dat hulle ook U nabyheid sal aanvoel. Here, waar ons hierdie Sabbatdag sal ingaan, vra ons vir die inskakeling van die Heilige Gees in ons lewe vanoggend. Here, en ons bid dat U met ons sal wees deur hierdie program. Seën dit wat vir ons voorlê dan in hierdie oggenduur, is my gebed in U naam. Amen. Okay, julle moet my maar verskoon vanoggend, want ek het so 'n padda in die keel, so af en toe dan raak my stem so lekker weg, en nou moet ek eers weer die neus afvee. Ons hele gesin het so die een by die ander so deur 'n streep. Jy weet mos hoe gaan dit. As ma siek word, dan word pa siek, en dan word die kinders siek, en dan's almal sommer later dan net so oulik in die huis. So ja, verskoon my as dit die geval gaan wees. So bear with me, soos die Engelsman sê. Dan wil ek ook graag net vir julle noem, my tema vanoggend is om saam met God te wandel. So, hoe wandel ons saam met God? So ek wil net 'n gedagte met julle deel. God wandel saam met ons om dit wat hy geskaap het te geniet. Ons moet in sy weë wandel en God is altyd by ons. Ons is in hom en hy is in ons. Nou praat nou van siekte, dan moet ek nou eerlikwaar vir julle sê, ek het so 'n hele rukkie terug, 'n paar Sabbatte terug, toe is ek mos nou gediagnoseer, onwetend, want ek het nie sleg gevoel nie, met hierdie massieflike groot siekte, wat ons almal mos nou van weet. Nou ja, nou is jy mos afgesonder, en jy's alleen, en jy's daar, agter in 'n ou hoekie in 'n huis ingedruk, en dan elke kort, dan kom my man, dan loer hy net daar by die deur in, en dan soos wat hy by die deur inloer, dan glip daar een of ander van ons diere daarin. So die liewe Vader was eintlik vir my baie goed gewees, want elke keer as die deur oopgaan, dan glip daar 'n ander asempie in, wat ek wil amper sê die eensaamheid so bietjie beter maak. So daar soos julle kan sien, dis nou van ons diere wat daarin geglip het, wat maak hom bystaan het. So my vraag vanoggend is, waar en hoe wandel ons saam met die Here? Nou as julle kan sien, daai is regtig prentjie mooi. En in die natuur is ons nogal geneig om net nader aan die Here te voel. Van ons wat regtig bietjie gaan stap, of iewers heen gaan, of see toe gaan vir 'n vakansie, dis lekker om net daai water so oor jou voete te voel spoel. So dis regtig net lekker. Maar bied die natuur vir ons altyd net die mooi. As ons in die natuur instap, sien ons nie ook ander dinge raak wat nie altyd so goed is nie. En as ons kyk na ander skepings van die Here, sien ons oralste God se hand. As ons byvoorbeeld nou kyk na daardie pragtige takboek, kyk hoe mooi is daai horings gevorm. Kyk daai haartjies op sy lyf, die waterdruppeltjies. Dis net wow. Kyk as ons byvoorbeeld kyk na daai sprinkaan, dis 'n ou kleine diertjie, maar kyk hoe kleurvol is hy. En elke liewe dingetjie op sy lyf is net perfek gevorm. So, dan as ons kyk na die volgende ene, wie van ons het tog nie 'n troeteldier in die huis nie? Of dit nou van 'n voeltjie tot 'n dier, tot plaasdiere is, hulle vul tog maar net op een of ander manier vul hulle ons lewe. Dan as ons miskien kyk, daar's 'n ou boemelaar wat lê en slaap. En miskien is dit sy companion, miskien is dit sommer net 'n katjie wat daai aand besluit het, weet jy,
dalk het hierdie persoon net 'n bietjie liefde nodig. En onwetend stuur die Here vir hom iemand wat in sy hulpeloosheid, soos wat hy in die strate rondloop, net 'n bietjie kan bystaan. Adam en Eva het ook gewandel saam met die Here. En ons lees dit in Genesis 3 vers 8. En hulle het die stem van die Here God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin in die aandwyntjie. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God, tussen die tuin en die bome. Die Here soek ons altyd op. Hy wil graag tyd saam met ons spandeer. En dit is vir ons om te kies of ons sy oproep wil beantwoord en of nie. Net soos Adam en Eva 'n vrye keuse gehad het, so het ons ook 'n vrye keuse en 'n wil van ons eie. In Spreuke 16 vers 17 staan daar, die gemaakte pad van die opregtes is om van die kwaad af te wyk, en hy wat op sy wandel ag gee, bewaar sy lewe. Van die ouer weergawe sê ook bewaar sy siel. Genesis 3 vers 7 sê vir ons wat die gevolge kan wees van ons keuses. Toe gaan albei se oë oop en hulle word gewaar dat hulle naak is en hulle het vyeblare aan mekaar gewerk en dit verskorte gemaak. Besef ons nie ook soms elkeen dat ons naak voor die Here staan nie? Ek wil graag vir julle 'n klein kort videoetjie speel en net vir elkeen vra, kyk wat se gevolgtrekking maak jy van dit? Het julle nou ooit so iets in julle lewe gesien? Ek het gedink daai kat se kop het nie bene of hy het nie bene in sy lyf nie, want ek het nog nooit so iets gesien nie. Maar is dit nie ook presies wat ons altyd doen as ons red-handed gevang word nie? Dan wil ons baie vinnig weghardloop of net ons vinnig gou gaan om verskoning maak en woeps, daar gaan ons, want ons wil nie daai konfrontasie hanteer nie. Jesus gebruik baie keer die vyeboom in die Bybel om na te verwys en in Matteus 21 vers 18 tot 19 lees ons. En vroeg in die môre toe hy teruggaan na die stad het hy honger gehad. Hy sien 'n vyeboom langs die pad en gaan daarna toe, maar hy het niks daaraan gevind nie en net die blare alleen en hy sê vir hom, laat daar uit jou tot in ewigheid nooit weer 'n vrug kom nie en onmiddellik het die vyeboom verdroog. Gaan ons eendag ook die Here se aangesig van ons af, gaan hy ook sy aangesig eendag van ons af wegdraai, soos wat hy die vyeboom vervloek het, deur die keuses wat ons self maak. Die Here sê egter vir ons in Johannes 15 vers 4 tot 10, bly in my soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie in my bly nie. Ek is die wynstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgeroep soos die loot en hy verdroog. En hulle maak dit bymekaar, hulle gooi dit in die vuur en hulle verbrand dit. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. As julle my gebooie bewaar, as julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Mag ieder en elkeen van ons ook sy hart wees om God se vrug te wil dra. En die vraag is ook natuurlik weer eens, wat se tipe vrug dra ek as 'n individu? En hoe weerspieël ek dit teenoor my medemens, my familie, almal om ons? Saam met God, dink julle daar kan ook reën daar in ons lewe wees, tye wanneer ons af is, wanneer ons net voel, joh, kan dit nie net nog slegter gaan nie, wat gaan my nou nog tref? Ek dink ons almal ervaar partykeer daai tipe van daai, en ek dink vir ons voel dit dan, joh, is dit net ek wat daardeur gaan?
In 1 Tessalonisense 5 vers 16 sê dit vir ons egter, om altyd deur te bly bid, sonder ophou, en om in alles dankbaar te wees, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor ons. Ek wil graag vir julle 'n volgende video speel, en vir my is dit amper asof ons regtig iets uit elke liewe stukkie uit kan vir onsself vat en kan besef. So he ultimately decided to just jump in the water to give him a ride. Elephants are some of the most empathetic creatures and have shown to have a high capacity for emotional intelligence. In South Korea in the Seoul Grand Park, a calf fell into a pool and 2 elephants nearby rushed to the rescue. Even though it's no question that a lion could easily win against a hyena, when it comes to the power of a hyena's clan is another story. When a lioness was about to give up to a pack of relentless hyenas, her pride came to save the day. Despite most turtles being able to flip themselves over, this turtle was struggling, and a huge buffalo noticed the fellow animal struggling and helped him out. Even though it might not make much sense to us, many animals play dead immediately after getting caught, as a last resort measure. This is what this impala is doing when a cheetah is saving him for her next meal. But what appeared to be the fate of the impala completely changed when a group of baboons went to save the impala from the cheetah. When a desperate crow who couldn't seem to find a way out of the water was seen by a brown bear, he decided instead of eating him to take the crow out and let it live to fight another day. Sometimes it can be truly hard to understand how empathetic and smart dogs are. This dog not only understands that the fish need water to survive, but also demonstrates deeply caring for another animal. Even though polar bears are great swimmers, when a polar bear cub who couldn't swim yet fell into deep water, his mom didn't hesitate and jumped right into the water to save her baby. An incredibly heartwarming moment happened when a penguin was trying to get away from falcons that were preying on him. And when the penguin was losing hope, a group of old duck friends who were nearby saw what happened and made sure the eagles retreated. It's no secret that a wolf has no chance in a fight against a bear due to the size and weight difference. But wolves are smart and have defensive tactics. These adult wolves didn't hesitate to strategically fight a large bear in order to protect their cubs by luring him away without even having to fight. This turtle helped his friend out and then fled the scene. Okay, I'm not 100% sure why would a duck do this considering that they tend to eat fish, but this duck is feeding some hungry, desperate fish. Even
though not the most graceful rescue ever, a cat showed incredible bravery when he risked it all to save his friend. Rabbits tend to have tough childhoods, since their mothers bury them in order to protect them from predators like birds, who could easily snatch them in a second. In the holes, the rabbits are able to breathe, since the mothers barely cover the soil, so there's space for air to go through. And since baby rabbits are basically odorless, predators don't notice them if they're not visible. But when this mother saw a snake getting a little too close, she fought back. When a parrot thought his friend was in need for some food, the clever pet went ahead and took some spaghetti her owner was cooking and fed it to the dog. When some ducklings were abandoned by their parents, a cat that recently gave birth to some kittens decided to take them in too and nurse them along her babies. And well, even though it looks a little odd, all of them seem very happy. Two hippos noticed that a crocodile was going to try to eat a deer that was just crossing the river. They immediately went to the rescue when they saw the crocodile trying to attack. Orcas are absolutely ruthless predators, and they were even given the name killer whales since they tend to be vicious and not picky eaters. When an ecologist was studying the ocean, he saw a never-seen-before situation of a whale saving a seal from orcas by letting it ride its fin. At a zoo, a goat's foot was stuck underwater, and an unexpected hero went to the rescue. When some ethologists were driving around Kenya, they noticed a lioness walking with a baby antelope, which was something completely bizarre, due to lions preying on antelopes. But after much research and analysis, it was discovered that the lioness lost her cubs and decided to adopt a baby antelope who lost their mother. And well, considering that lions can go through depression and they stop eating and hunting for food, it's safe to say that in the end, both ended up saving each other. That I wrote to a lot of people. I wrote to all of the lion experts I could think of to try and get some kind of balanced view about what was happening. With giant petrels having the capacity to eat mostly everything and being very opportunistic, they do attack penguins if they're hungry. When a petrel went straight for a penguin, his family wasn't going to let that happen and fought hard to save him. With most cubs needing a parental figure to survive, rescuers got very worried when they find a lost cub. When a lost 1-month-old cheetah cub was found in a crop field with no parents on site, it was introduced to his companion dog while they plan what's next. And well, the meeting is very heartwarming. When a herd of elephants had to cross a river due to a heavy rain the day before, the river current was very strong, and it swept up a baby elephant, and the entire elephant family worked together to rescue the baby. When a stray kitten chose a dog as her new mom, the doggo became really attached to the kitten, and when she got close to the pool, her mom's senses activated and pulled her back to safety. An incredible moment to see happened when a man from Yonkers jumped into a frozen reservoir to save his dog. And the dog's best friend also jumped in to be a part of the rescue. Das hy, dankie dat julle saam met my gekyk het. Soos ek sê, ek dink elkeen van ons kan dalk 'n les daar uitlewe, leer. En is dit hoe ons partykeer ons geliefdes, ons medemens, ons kollegas hanteer, help of draai ons net ons skouer? Nou vra ek weer, hoe is ons verhouding met God en hoe wandel ons saam met God? Dalk is ons 'n Adam en 'n Eva wat graag alles wil weet en hulle het van die verbode vrugte geëet. Dalk is ons 'n nederige sondaar wat bewus is van God se alomteenwoordigheid in ons lewens. So wie kies ons om te wees en wie dink ons is ons?
Sommige van ons dink dalk dat ons 'n baie belangrike beroep het, of ons het geleerdheid bereik, so ons kan maar mense vlei met ons woorde en ons baie mooi boodskapies, want ons weet eenvoudig net ons kan. Dalk het ons al 'n hoë ouderdom bereik, en ons het al baie kennis en baie ervarings deurgegaan, so ons kan deel dit met ander mense, maar hoekom? Is dit omdat net ek reg is? Dan is daar natuurlik jong mense. Ek wil nou nie op tone trap hierso nie. Maar hulle wil nog eers net 'n bietjie dit doen, of net bietjie daarna kyk, of ons wil net gou 'n bietjie dit ervaar. Want ons mos nog baie tyd wat voor lê om die Here te leer ken. Laastens is ons dalk ook een van daardie wat een of ander siekte ervaar, onderlede het. En wanneer dit met ons gebeur, dan raak ons ewe skielik baie bewus van God se teenwoordigheid, omdat ons hom dan baie nodig het. Het jy al gewonder, dink ander mense, hulle weet wie ons is, omdat ons al baie jare lank vriende is, of omdat ons 'n getroude paar is, wat al 'n hele paar sakke sout geëet het, maak dit laat ons daardie persoon regtig ken, op die einde van die dag. Ons maak so baie vinnig afleidings, want ons is, het jy gehoor, het jy gesien, en dan oordeel ons onbewustelik daardie persoon. Hoeveel invloed het ons vinnige oordeels op mekaar en ons medegelowiges? Of selfs in ons gesinne? Beïnvloed ons dalk daardie persoon se besluitneming, of veroorsaak ons dalk dat hulle nie geestelik kan groei nie, omdat ons eenvoudig net nie ons mond in toom kan hou nie. Die mens se natuur is geneig om partykeer baie vinnig te oordeel of veroordeel, maar is ons net so vinnig om dit wat ons gesê het weer reg te stel. Sommige mense se selfbeeld, karakter, watter hoogtes hulle in die lewe bereik, word afgekraak en afgebreek deur ons verlustigings en ons vinnige optredes. In 1 Timoteus 4 vers 12 staan daar: laat niemand jou jonkheid verag nie, maar wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in die woord en die wandel, in liefde, in gees, in geloof en reinheid. My vraag is dus weer, wat verwag die Here van elke liewe een van ons? Dis vir elkeen van ons om self daardie vraag te beantwoord. En dis 'n wandeling tussen ons en tussen God. En net elkeen van ons kan daardie vraag beantwoord. Ek wil graag vir julle 'n storie lees. Baie van julle ken dalk die storie en baie het al dalk van hom gehoor, so ek vra wees maar bietjie verdraagsaam met my en luister maar saam. Die titel is Die busstop is nie hier nie. In die teksvers lei: ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Dis in Spreuke 3 vers 6. 'n Klein seentjie het op die sypaadjie gestaan en wag vir die bus, maar hy het baie geduldig en rustig gestaan en wag. En 'n man wat agter hom verbygeloop het, sê vir hom: as jy vir die bus hier wag, sal jy na die volgende straathoek moet gaan, waar die bus sy passasiers oplaai. Jy gaan baie lank en jy gaan verniet hier staan, want hierdie bus stop nie hier nie. Die man het mooi vir die seentjie probeer verduidelik, maar die seentjie het net eenvoudig daar bly staan. Terwyl hy die kind probeer oortuig het om aan te beweeg na die busstop toe. Toe kom die bus ewe skielik om die draai. Hy draai stadiger en hy stop by die seentjie, sodat hierdie klein seentjie kan opklim. En op die onderste trappie staan die seentjie en hy draai om en hy glimlag breed vir hierdie man. En hy sê vir hom: meneer, ek het geweet hierdie bus gaan hier stop, want my pappa
is die busdrywer. Wanneer jy 'n verhouding met die busbestuurder het jy nie net 'n busstop nodig nie. As jy jou hart vir die Here gegee het, is jy deel van die koninklike familie. Dan geniet jy 'n ongelooflike voordeel. Wanneer God die bestuurder van jou lewensbus is, sal hy jou enige plek opdraai, al is jy moeg. Hy sal jou aflaai net waar jy wil gaan, en jou busgeld is al reeds klaar betaal, en jou sitplek sal altyd beskikbaar wees. Dit maak nie saak of jy arm is of ryk is, of jy 'n man is, of jy 'n vrou is, en of jy 'n kind is nie. Dit maak ook nie saak of jy werk, of jy op pensioen is, of jy blind is, of selfs enige gebrek het nie. Al wat belangrik is jou verhouding met die busbestuurder. As jou verhouding met hom reg is, sal hy jou paaie gelyk maak, en jou vyande verslaan, en hy sal in al jou behoeftes voorsien. Mag elkeen vir ons bid vir die Here om ons te lei in ons keuses en ons besluite wat ons maak in die lewe. Kom ons bid gou vinnig saam. Baie dankie Hemelse Vader, dat ons U kinders is en dat U aan die stuur is van ons lewens, Vader. Ons loof en ons prys U wonderlike en U groote naam. In Jesus naam. Amen.